nooit makkelijk, nie my voordelewe. Maar ek wil het sê, so ek skryf een song van my kerk. Soms is het moeilik om die woorde te sê, so ek skryf een song, wat sê hoe baie lief ek om het, en my ster is nie ver, want my hel is my der, om my sterk en so ek skryf het. Song,
Here, ons is vandag voor die troon as familie en as vriende kom ons, Here, om by U vertroosting te ervaar. En soos wat hierdie lied gespeel het, soos wat die familie ingestap het, sê hierdie lied, Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. En Here, ek wil dankie sê dat daar 'n dag en 'n datum in ons Stoffel se lewe was, wat hy sy hart en sy lewe vir U kon gee, en dat hy as kind van God op hierdie aarde kon leef, en die doel en die plan wat hy vir sy lewe gehad het, dat hy dit kon uitleef. En soos die Engelsman sê, die evidence daarvan is, hier sit 'n familie, en hier sit vriende voor ons, Here, wat baie hartseer is. Nie hartseer omdat hy by U is en nou vreugde ervaar nie, maar 'n hartseer omdat daar 'n gemis gaan wees. En daarom kom ek en vandag wil ek elke persoon, elke familielid, elke vriend by U voete kom neersit, want dit is net U alleen wat ons harte deursoek en ons harte werklik waar ken. Psalm 139 sê dit so mooi, het ons gevorm en het ons gemaak, het ons kunstig geweef. Here, U deurgrond ons, U ken ons opstaan, U ken ons lê, U ken ons gedagtes. En dis net U wat kan U self verenselwig met die seer wat nou deurgegaan word. Is net U wat kan vertroos. Dis net U wat kan omvou met U liefde. Maar hierdie vertroosting is 'n vertroosting met die wete dat ons eendag weer saam in die hemel sal wees voor U troon. En daarom bid ek, Here, dat U woord ook sal kom en dat U woord ons harte sal balsem, is my gebed in Jesus naam. Amen. Van die gemeente se kant en die leierskap wil ons innige simpatie betuig aan nie aan die familie, tannie Leni, die kinders. Dink vir die leemte wat julle nou ervaar. Tannie Leni het so my voor die tyd gesê dit is so onwerklik. Maar ek glo en ek vertrou dat ons almal bly leef. En Jesus het dit vir ons bewerkstellig aan Golgotha, aan die kruis van Golgotha. Daar het hy sy lewe vir ons gegee en ons is dankbaar daarvoor en dat ons vanoggend kan weet of vanmiddag kan weet om Stoffel leef. Ek wil graag, as jy 'n blaadjie ontvang het, net saam met julle lees. Daar's 'n paar briefies wat die kleinkinders geskryf het en ek wil dit graag vir julle lees. En dit is alles vandag om Stoffel se lewe te celebrate. Soos die Engelsman sal sê. Om dankie te sê vir die tyd wat hy op aarde was en vir die man wat hy is en die geliefde man, geliefde oupa wat hy is en was hier op aarde. Liewe oupa, dit voel nog soos gister toe ek oupa se gesig met modder gegooi het en voel nog soos gister toe ons by die see was. Ek mis vir oupa baie en ek is lief vir oupa van Janrie. My oupa is en was groot en sterk. Het oupa altyd my laat lag. Ek sal altyd my liewe oupa onthou as visvangman. Ek sal altyd oupa se stem mis wanneer hy my roep as patat. Kom help gou vir oupa. Ek sal altyd my oupa lief hê. Dankie liewe oupa vir oupa se liefde, Rianka as patat. Ek is baie lief vir oupa. Ek sal altyd oupa se tolla bly, Leani de Lange. Oupa, dankie dat oupa my oupa was. Dankie vir al die liefde en omgee. Dankie dat ek oupa se groot seun kan wees. Elke drukkie en swinkie, nou kan oupa rus sonder enige ou was.
Liefde vir oupa, vir jou kleintjie en Janku. Liewe oupa, dankie dat oupa saam in die wildtuin was, dankie vir al die laggies en snaaks wees en al die lekker visvang. Gaan oupa baie mis, lief vir oupa Amonai. Ek wil graag vir julle skrifgedeelte lees uit Prediker 2. Prediker 7 vers 2, skies. En hy sê hierso, dit is beter om te gaan na klaaghuis, as om te gaan na die huis van maaltyd. Want die eerste is die einde van al die mense en die lewende kan dit te harte neem. Ek het altyd gewonder, hoekom sal die woord van God kom en hy sê, dit is beter om eindelijk indirek sê hy so om na begrafnis toe gaan, as om by 'n partytjie te wees, of as om by 'n rugby game te wees, ensovoors, en ek kan aangaan, ek kan enig iets daar eindelijk wel insit, of by 'n feestmaal te wees. En ek wil sê, dit is juist in hierdie tyd, wat die Here ons attent wil maak, op die feit dat hy oorwin het. Dat vandag, as ons hier by mekaar kom, as familie, en vriende, weet ons dat is 'n werklikheid, dat die tydelike, dit wat ons nou om ons sien, dit wat ons nou ervaar, dit wat ons nou beleef, is tydelik van aard, en dit gaan een of ander tyd verruil word met die ewige. En vanmiddag noem ons hierdie 'n roudiens, maar ek dink as ons tof of vir een oomblik in ons kon verskyn, sou hy uitroep en sê, eindelik is hierdie dag 'n celebration. Dit is eindelijk een dag wat ons saam met hom kan bly wees, dat uiteindelik het hy by die huis uitgekom. Uiteindelik ervaar hy vrede en hy ervaar rus en hy ervaar die volheid van die Here. 1 Korintiërs 15 sê dit so mooi en ek gaan dit vanmiddag vir ons daar by die nis gaan ek dit lees, maar 1 Korintiërs 15 kom en hy vra die vraag, hy sê, dood, waar is jou angel dood, waar is jou oorwinning? En in die Ou Testament was dit nie van toepassing nie. In die Ou Testament kon mense net nie voortbestaan nie. So elke keer in die Ou Testament het mense eintlik 'n verlange gehad, 'n geroep gehad om langer te leef. Maar as ek en jy kind van God vandag hier op aarde is, weet ons dat die Here het vir ons 'n alles oortreffende lewe bewerkstellig aan die kruis van Golgotha. Dis juist op 'n dag soos vandag wat Jesus aan ons hartsdeure klop, as jy dalk vandag hier sit, en jy is dalk nog nie 'n kind van God, is dit juist die dag, wat hy in die hartsdeure klop, en hy sê, ek het vir jou 'n prys betaal, ek het vir jou lewe gegee, en dit is gratis, dit is verniet. Jesus kom, en hy kondig 'n nuwe dispensasie aan, hy kom in die Nuwe Testament, en hy sê, ek is die weg, die waarheid, en die lewe, niemand kan na die Vader toe kom, behalwe deur my nie. En dan die baie bekende, alom bekende skrifgedeelte, wat ons baie keer aanhaal, en wat ons leer van kleintyd af in die sonnaarskool, is Johannes 3 vers 16, wat sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het of gestuur het, so dat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En dan, as ons kom op 'n plek, en ek weet, Oom Stoffel se lewe het getuig daarvan. Oom Stoffel se lewe het getuig dat hy op 'n dag gekom het, dat hy Jesus aangeneem het as sy persoonlike saligmaker. Daar was 'n dag wat hy sy hart en sy lewe vir die Here gegee het, vir Jesus gegee het. En dan kom die woord in Johannes 1 vers 12 en hy sê, aan ons wat Jesus aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God genoem te word. Daar is toegang tot God se teenwoordigheid, daar is toegang tot sy allerheiligste. Ons kan enige tyd in sy teenwoordigheid instap. En ek kan nog altyd onthou om stof, want altyd daar gesit, en elke keer wanneer ek hom groet, was daar 'n getuienis in sy hart, baie keer, juist oor dieselfde, wat ek dink sy dood veroorsaak het, sy niere wat baie keer om probleme gegee het, en sy gesondheid, dan getuig hy, en hy sê, ek was in die hospitaal, maar pastoor, prys die Here het my genees. Romeine 10 sê vir ons, dat met ons mond bely ons, Johannes 3 sê, voorwaar ek sê vir jou, as jy nie weergebore word nie, sal jy die koninkryk van God nie sien nie. En dit het hom Stoffel verstaan. Hy het gekom op 'n plek waar hy wedergeboorte ervaar het, wat hy die Here deur die doopwater gevolg het, en dat hy 'n nuwe mens geword het, en nou hom met Christus beklee het,
En nou is die ewige lewe syne. Dis gratis. Jesus het die prys betaal. En is juis in 'n tyd soos nou waar daar 'n vraag in ons harte miskien dalk kom. Jy wat vandag hier sit en sê, wat gebeur met my na die dood? Waarheen is ek op pad? En maak geen fout nie, ons almal is iewers heen op pad. Die harde werklikheid is wanneer ons hierdie liggaam gaan aflê, gaan ons ons oë oopmaak by 'n plek, een van twee plekke. Maar wanneer oom Stoffel en ek lei af, Katarina, soos wat jy gepraat het, en soos wat oom Stoffel gepraat het, lei ek af, dat daar was eintlik half 'n begeerdheid swaar gekry die laaste tyd. Was daar 'n begeerte by hom om by die Here te wees? Daar was 'n begeerte om te sê, Here, ek het nie meer kwaliteit lewe nie, ek het 'n verlange eintlik om eerder by U te wees. En dis hoe ons maak as kinders van God, selfs ek wat 'n jong man is, daar kom tye in my lewe, ek is gelukkig getroud, ek het 3 pragtige kinders, maar daar kom daar wat daar net so 'n verlange in my hart is om by Jesus te wees, want dis hoe ek en jy as kind van God moet redeneer. Hierdie is nie hierdie is 'n tydelike woning, dis nie ons ewige woning nie, ons gaan nie vir ewig lewe nie, ons gaan nie ewig op aarde wees nie, elkeen van ons kry 'n sekere tyd op hierdie aarde. En die vraag wat ons moet vra, teenoor die ewigheid, is ek besig met dit wat God my hier op aarde geplaas het, is ek besig om myself voor te brei, om sy koninkryk uit te brei, is ek besig om sy koninkryk te vestig, of is ek besig om my eie koninkryk te vestig? En dan weet ons, oom Stoffel was nog half van die jong kant, as ek het so kan stel. Ons verwag baie keer, dat ons 70 of 80, of even baie keer selfs 90 gaan word, voordat ons die tydelike met die ewige verwissel, maar nie een van ons kan vandag hier sien, ek dink elkeen van ons is al daarmee gekonfronteer, dat jy kan 20 wees, jy kan 2 jaar oud wees, jy kan 5 jaar oud wees, niemand of die dood vra nie, of die lewe vra nie, wanneer gaan ons hierdie tydelike met die ewige verwissel nie. Maar dit wat ons moet vra, dit juist wat ons vandag voor staan, is wanneer ek 60 of 70 of 100, of maak nie saak hoe oud ek word nie, as ek kyk na my lewe hier op aarde en ek in 'n lewenslyn trek, die kolletjie op daai lewenslyn is dit wat ek hier leef en dit gaan bepaal hoe ek vir ewig gaan leef. Wat is vir my die belangrikste? En ek dink as ek vandag vir die familie wat hier voor my sit moet vra, wat was vir oom Stoffel die belangrikste? Waarvoor het hy geleef? Dan is dit 'n vraag wat hy ook ons wil vra vandag, is waarvoor leef ek en jy? Leef ons vir onsself, leef ons vir ons werk, leef ons vir ons besigheid, leef ons vir ons vrou, leef ons vir ons kinders, of leef ons absoluut vir die Here? Is ons hele lewe geskoei rondom hom. Want as ons in hom verhouding staan, dan sit ons met 'n oupa, ons sit met 'n pa, ons sit met iemand wat vandag hier is, wat gerou word, omdat daar 'n gemis in ons harte gaan wees, want hy die Here eerstens lief gehad, en omdat hy die Here lief gehad het, het hy sy familie lief gehad, het hy 'n getuienis uitgestraal na mense toe wat vandag hier sit. Prediker 3 vers 2 sê dit so mooi, sê daar's 'n tyd om gebore te word, daar's 'n tyd om te sterwe, daar's 'n tyd om te plant, daar's 'n tyd om uit te roei wat geplant is. En so gaan hy aan in daai gedeelte. So ek wil dit vandag vir persoonlik teenoor oom Stoffel en ek wil sê, daar was 'n tyd wat hy gebore is. Daar was 'n tyd wat hy vir Tannie Leni ontmoet het. Daar's 'n tyd toe hy getrou het. Daar was 'n tyd toe hulle kinders gehad het. Daar was 'n tyd wat hy hierdie kinders groot gemaak het en daar klein kinders gekom het. En dit was die produk van wat jy kon geniet as ouma en oupa omdat jy goeie ouers is. Daar was ook 'n tyd wat hy die Here moes ontmoet. En dit het so gebeur. Daar was ook 'n tyd wat hy sy plan en sy doel op hierdie aarde moes verweesenlik wat die Here vir hom in gedagte gehad het. Dit bepaal nou vandag hoe oom Stoffel leef. Dit bepaal waar hy sy oë oopmaak. Die aarde is verby. En ek dink, soos enige goeie oupa
of pa vandag en selfs 'n vriend vir vriende wat hier sit en die mense wat ingeskakel is via die live streaming, sal ons Stoffel wil uitroep en sê, leef voluit vir die Here. Ons as familie en as vriende gaan hom mis. En dan gaan die tyd voorlê. Dis nou om die draai, dan is dit Kerstyd. Dis tradisioneel wanneer ons as familie by mekaar kom. Dis wanneer ons saam geniet, saam kuier. En soos dit ek kan aflei, as ek kan lees hierso van die kleinkinders, was oupa altyd vol grappies. So dit gaan gemis word. Daar gaan 'n verlange wees. Maar nou kom die Here in Johannes 11 vers 35 sê die woord dat selfs Jesus het gehuil oor 'n vriend Lazarus. Want die woord sê hy het hom werklik lief gehad. So selfs as predikant vandag is dit vir my moeilik om afskeid te neem. Ek gaan hom Stoffel mis. Maar op daardie begrafnis, natuurlik waar Jesus vir Lazarus uit die dood uitgeroep het, Lazarus het later van tyd weer dood gegaan, want ons kan nie ewig lewe nie, maar hy het daar gestaan en hy het na Martha toe gedraai en hy het die volgende vraag gevra. En dis 'n vraag wat ek julle vandag wil vra. Johannes 11 vers 25. Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. En Jesus vra vir haar, glo jy dit? Familie, vriende, glo julle dit? Ek glo dit. Ek weet dat ons Stoffel leef vandag. Dis die vraag wat Jesus vanmiddag vra, want Paulus kom en hy sê, ons woon in 'n tydelike tentwoning, hierdie liggaam, ek het nog niemand in my lewe ontmoet wat vir ewig lewe nie, niemand van ons gaan ewig lewe nie, daarom kom Paulus en hy sê, moenie te lief raak vir hierdie wêreld nie, ons is nie vas in hierdie wêreld nie, ek het al baie keer ander preke op begrafnis gepreek, waar ek praat oor 'n ambassadeur, ons is 'n ambassadeur van Christus, maar hy sê ons is pelgrims, ons trek net die deur, ons is nie vir ewig hier op aarde nie, en eintlik as te ware wil ek vandag sê, ons leef aan die kant van die dooies, want hier sterf alles, maar aan die kant van Jesus, kan niemand meer sterf nie, daar is nie meer dood nie. En ongelukkig is daar net een van twee plekke waar ek my lewe kan voortsit. Dis eider in die hemel of in die hel. Dis die harde werklikheid. In die een plek is daar vir ewig vreugde en in die ander plek is daar vir ewig en vir altyd pyn en seer. En die wonderlike is dat ek en jy wat vandag nog hier op aarde is, ons kan die keuse maak, wil ons daar wees waar daar ewige vreugde is, of wil ons daar wees waar daar ewige pyn is. Niemand van ons weet wanneer dit ons tyd is nie. Niemand van ons weet wanneer ons uit hierdie land van die dooies na die land van die lewendes toe gaan gaan nie. Daarom kom Jakobus 4 vers 14, hy sê, julle wat nie eens weet wat môre sal gebeur nie, want hoedanig is julle lewe, daar is tog maar 'n damp wat vir 'n kort tydjie verskyn en daarna verdwyn. Dis selfs in die Nuwe Testament, daar waar Jesus dit vir ons bewerkstellig het, dat ons altyd gaan lewe, vra hy vir ons, sê vir ons, Jakobus sê, ons lewe hier op aarde is baie kort, dis soos 'n damp, dit verdwyn baie vinnig. Ek en jy kan nie beplan om te sê wanneer gaan ons sterf nie. Ons weet nie wanneer die Here dit vir ons bepaal nie, maar ons kan wel bepaal waar ons oë gaan oopmaak. Spreuke 27 vers 1 sê, beroem jy nie op die dag van môre nie, want jy weet nie wat die dag sal bring nie. Die woord sê, dat ek en jy kan nie sê, ek wil môre dit gaan doen, of ek wil volgende week dit gaan doen, of ek wil graag soen toe gaan, of ek gaan oor Desember gaan ek Kaap toe gaan nie. Die Here sê hierso in sy woord, as dit die Here se wil is,
My pa het altyd so gepraat en gesê, as dit die Here se wil is, gaan ons dit volgende week en volgende week die doen, of ons gaan môre dit doen. Psalm 90 vers 12 leer ons, dat ons ons dae moet tel, en 'n wyse hart mag bekom, as dit kom by hierdie lewe. 1 Samuel 20 vers 3 sê, maar so waar as die Here leef en jou siel leef, is daar maar net een tree tussen my en die dood. Hy wat in my sterf, sal lewe. En met hierdie woorde juig oom Stoffel vandag. En hy roep uit, hy leef. Hy leef. Ek sluit af met 'n skrifgedeelte. Baie bekende skrifgedeelte, 2 Timoteus 4 vers 7. Paulus kom aan die einde van sy reis hier op aarde. En hy sê die volgende wat hy in 'n brief skryf van Timoteus, sê, ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wedloop volëindig. Ek het die geloof behou. Hy het ten spyte van hom Stoffel so swaar kry, het hy sy geloof behou. Het hy steeds aan die Here vasgehou. En ek dink hom Stoffel roep uit vanmiddag, ek het die wedloop klaar gemaak. En hy sê vandag, Tannie Leni, my vrou, kinders, kleinkinders, familie, vriende, maak die wedloop klaar. Die vraag is, wil jy deel wees van hierdie wedloop? Wil jy saam met hom Stoffel, en ek sien dit is ook in sy blaadjie, Psalm 23, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Wil jy saam met hom dit ervaar? Wil jy saam met hom beleef wat hy vandag beleef, ten spyte van hierdie groot hartseer? Is daar vreugde in sy hart? Is daar vreugde in die hemel? Want hy het huis toe gegaan. En hy is daar om by die Here te wees. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons as familie en as vriende hier vandag met mekaar kan wees en dat ons as te ware om Stoffel se lewe kan celebrate. En dankie kan sê, Here, dat U in die woord sê, soos wat Paulus ook gesê het, ek het die stryd gestry, ek het die wedloop voltooi, dat om Stoffel op 'n plek gekom het in sy lewe, waar hy die stryd gestry het, hy het die wedloop voltooi. En vanmiddag, Here, kom ons en ons kyk na die woord en ons sien juist dat die woord vir ons leer, dat U vir ons bewerkstellig, dat ons alles oortreffende lewe kan beleef en kan ervaar, dat ons kan lewe, as ons in U glo, sal ons nooit sterwe nie. En daarom is ons vanmiddag hier by mekaar. Ja, tradisioneel noem ons dit 'n roudiens, maar vandag wil ons uitroep en sê, dankie Here, dat U vir ons hierdie lewe bewerkstellig het. Dankie dat ons 'n uitroep in ons harte het, alhoewel ons op hierdie aarde leef en ons is lief vir die mense rondom ons, ons is lief vir ons familie, ons is lief vir ons vriende, is ons nie ewig en altyd op hierdie aarde nie, dat in ons binneste uitroep na Jesus, kom terug, kom haal ons, ons wil by U wees. En wat 'n voorreg, dat om Stoffel dit nou reeds kan ervaar. Maar Here, my gebed is vir elkeen wat hier voor my sit, hier is vriende, hier is familie wat hier sit. Here, ek ken hulle nie allemaal nie, maar ek wil bid vandag. Ek glo dit sal die laaste begeerte van hom Stoffel wees, dat allemaal seker sal maak dat hulle saak met U reg is. Here, wat ons het 'n vrye keuse ontvang, wil ons U aanbid of wil ons nie? Wil ons aan U behoort of wil ons nie? Daarom bid ek vir elke persoon, hulle moet die saak uitmaak in hulle harte. Hulle kan vandag hier uitstap en sê, ek behoort aan Jesus of ek behoort nie aan hom nie. En Here, my gebed is dat U deur die Heilige Geeskrag die naprediker sal wees en dat om Stoffel se wens, ek glo, sal wees dat elkeen wat vandag hier is, ook seker sal maak dat hulle saak met U reg is, dat hulle seker sal maak dat hulle besig is met die doel en die plan wat U vir hulle lewe het. En daarom bid ek,
Here, as hulle hier met vandag uitstap en hulle saak met U met reg maak, soos Romeine 10 sê, dat hulle met hulle mond sal bely, hulle sonde sal bely, U sal innooi in hulle lewens en deel sal maak van hulle lewens, dat hulle U kinders sal word, sodat as die besuin sal klank, of as U ons kom haal vroegtydig, Here, of as U ons kom haal voortydig, voordat die besuin blaas, dat ons saak met U reg sal wees, sodat ons ook eendag saam met hom stoffel, U naam sal kan groot maak. Dankie vir die tyd wat U hom geleen het. Dankie vir die tyd wat hy op aarde kon wees. Dankie vir die goeie pa wat hy was. Dankie vir die goeie oupa wat hy was en die goeie vriend wat hy was. Here, ek bid dat U elkeen sal seën, elkeen met elkeen sal wees en ook die tyd wat voor lê, dat U die verlange sal stil, is my gebed. In Jesus naam. Amen. Amen. Ek gaan vra dat Kobus na vorentoe gaan kom, hy gaan vir ons die bedankings doen. Baie dankie. Ek wil net graag een paar bedankings doen hierso. Eerstens, Rian, baie dankie vir jou tyd wat jy vir ons afgestaan het, die prachtige boodskap wat jy vir ons gegee het. En dan wil ek ook sê baie dankie aan die dame wat vir ons al die reëlings gedoen het en die bystand gegee het. Die ondersteuning en al die blomme gedoen het hier in die kerk, dit is baie mooi. En James, dankie vir julle ondersteuning. En dat jy so vannacht al by Maal uitgekom het, wat jy gedoen het. Vir Tien en Willie, baie dankie vir die tyd wat jylle afgestaan het, my ma gehelp het, en ook vir Rian en Ous en Helene. Dankie ook vir jylle ondersteuning. Dankie Helene vir die foto's wat jy vir ons gedoen het. Die mense wat in die eers vandag nie is, die Sandra Biertwag, wat hulle so skielik daar met die spoed uitgekom het, en al hulle ondersteuning gegeet, en D&B begrafenisondernemings, hulle het ook alles gedoen, soos wat hulle altyd gedoen het sover vir die familie. En dankie aan allemaal sy SMS en oproepe en hulle waardering wat hulle getoon het. En vir allemaal wat van ver af gekom het, dankie dat julle hier is. Allemaal wat vir die kos gegee het, vir my male, wat van die kerk af gekom het. En ons sê ons baie dankie vir ieder en elkeen wat vandag hier gaan uitstap en onthou van my skoonpa, wat 'n goeie man was. Dankie, pastoor. Namens die familie en namens Leni, en ons vir jou sê dankie, Kobus, vir een bak wat jy ook in Stoffels lewe gehad het, alles wat jy ook gedoen het, Katrien, in hierdie tykie. Vir al toe hy so siek was, Kobus, was jy daar om by hom te wees en om te gesels en om op te beer. Namens Leni en die kinders, sê ons vir jou ook baie, baie dankie. Ek wil dan net gauw nog so ietsie bysie as dit nie hele tyd mors nie, maar ek dink as ons so bykie geluister het, toe ons die blaadjie gelees het, is daar telke male die woordjie, dankie. Dankie is so klein woordjie. En hoe sê mens dankie? Jy sê dankie vir soveel dinge in die lewe. Vandag sê ons dankie vir een lewe wat die Here vir Stoffel gegee het. Nie net sy vrou, sy kinders, kleinkinders, familie, en ons as vriende nie, maar vir soveel ander mense, wat sy pad gekruis het. Een of ander tyd, het elkeen van ons wat hier is, een impak gehad op sy lewe, maar ook hy, op ons lewens. En ons sê dankie daarvoor, vandag aan die Hemelvader, dat hy dit vir ons gegun het. Ek het net nog gevra, hoe sê mens dankie? Mens sê dankie by wyse van woorde. Jy dra jou dank oor, en jy sê vir 'n persoon, of vir iemand, dankie vir dit of dat. Maar ook ons optrede. Jy moet daarom bewys dat jy dankbaar is vir dit wat hierdie persoon vir jou gedoen het. Want dan die derde en die meest belangrikste is,
deur middel van gebede. Ons moet vir mekaar dankie sê vir wat ons vir mekaar beteken. En wat se impak ons in mekaar se lewens het. Want kom jy by so 'n geleentheid, dan maak die Here jou net so 'n bietjie wakker. En hy sê vir jou, raak net so 'n bietjie stil. En weet net, ek is met jou. En ons wil vandag dankie sê deur middel van gebede. En ek vra vir elkeen van ons, kom ons dra mekaar, spesiaal vir Leenie, kinders en die kleinkinders, en elkeen van vir wie ons lief en dierbaar is, deur middel van gebede. Ons dra mekaar op, en ons sê vir die Here, dankie Here, vir u genade, vir u liefde, vir u goedheid. Baie dankie vir elkeen wat hier is, op die achterkant van hierdie briefie, sê Leenie en die kinders ook baie dankie vir die teenwoordigheid by ons vandag en die belangstelling. Ook vir die insette wat jy deur al die jare in Stoffel en ook in ons lewens bygedraai het. En dan bid hulle vir u toe. Mag die vrede van onsse Vader, die liefde van Jesus en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met elkeen van julle wees. Dankie. Ek gaan vra dat ons gaan opstaan en ons gaan uitbeweeg op die oorwinningslied, ons gaan uitbeweeg buitekant toe, daar by die nis, en daar gaan ons finaal afskeid neem, so ek wil vra, kom ons gee die familie geleentheid, hulle gaan soos wat die oorwinningslied speel, gaan hulle uitstap. Baie dankie. Die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde op die wolke kom hy weer, hy is koning. Vir altyd sal bly staan, hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan, hy is die rots wat ewig staan. Loof om prys om syne slaan op tromme en kom dans voor Godse oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan.